Goeiemôre familie en vriende. Vandag is ons saam om afskeid te neem van 'n geliefde, van die Judy wat vir 84 jaar aan ons geleen is. Ons hart gaan in diepe meegevoel uit na die familie en die geliefdes van haar wat haar in die dood afgestaan het. Ja, inderdaad weet ons dat ons almal se eindbestemming is die dood en die graf, maar tog kom die dood ook altyd onverwags. Maak nie saak of iemand oud was of jonk was nie, maak nie saak of iemand sieklik was of gesond, of dit 'n skielike of 'n rampspoedige dood was, en of mens geweet het die dood is naby nie. Dat daardie oomblik, daardie dag, wanneer die mens sterf, is hy nooit werklik gereed daarvoor nie. Dit voel my altyd nog onwerklik. Ja, en ek dink, dalk is daar in julle gemoedere baie vrae, emosies, ook omdat julle geliefde op 'n tragiese wyse gesterf het wat onnodig was. Dan het Judy laat wonderlike herinneringe na, ek weet julle het wonderlike tye waaraan julle vashou. Ja, sy was iemand wat baie daarvan gehou het om uit te deel. Baie vrygewig, maar sy was nie so goed daarmee om te ontvang nie. Sy het so gehou van bak en brou en om die mense naby aan haar te bederf met die heerlikste kos, eetgoed wat sy voorgesit het vir haar geliefdes. Ja, mens weet mos 'n mens maak kos vir jou geliefdes, want met kos maak saam gaan liefde wat jy daarin sit. Dis 'n manier om hulle wat na in jou hart is te bederf en hulle spesiaal te laat voel. So gee jy iets van jouself. Sy was ook maar iemand wat lekker hardkoppig kon wees, wat dinge self wou doen, wat nie afhanklik wou wees nie. Ja, sy het onverwags en ontydig gesterf. Maar tog het sy 'n vol lewe gehad. Ja, en sy het op 'n rype ouderdom gesterf. Ja, ons is vandag hartseer. Maar God self kom gee vir ons die troos. Jesus het die belofte gemaak in Johannes 11 vers 25. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. En dit kan ons ook weet is die waarheid van Tannie Judy, van elke geliefde van ons, wat nie meer hier op die aarde met ons is nie. Vandag groet ek julle in die naam van God die Vader, wat sy seun na die wêreld toe gestuur het. In die naam van die seun wat vir ons die dood oorwin het, sodat elkeen van ons ook die dood kan oorwin. En in die naam van die Heilige Gees, wat die groot vertrooster is, wat by ons bly en op sy manier, op sy tyd, ons ook sal vertroos. Amen. Ons gaan so bly sit, dan gaan ons saam luister na die baie pragtige lied, wat vir Tannie Judy besonderse betekenis gehad het. Lied 518, voel jy soms of die Here te ver is. Kom ons luister na die woorde en ons dink ook daarna. Ons bly so sit. Slöjden för skall kommer
Kom ons bid saam. Here ons God, vandag is ons diep bedroef voor U. En U wat ons so goed ken weet, ons hartseer sit vlak. Dit is vir ons moeilik om te glo dat die dood van 'n geliefde U wil kan wees. Maar ons weet ook dat die dood net 'n oorgang is. 'n Oorgang van hierdie tydelike aardse bestaan na die ewige lewe saam met U. Ons weet en ons glo dat ons geliefde, Tannie Judy, ons ma, ons ouma, in U arms is. En vir hierdie versekering sê ons dankie. Here, ons wil vandag in die besonder hierdie bedroefde familie aan U opdra. Dankie dat ons kan weet U is die een wat vertroos. Sal U tog ook nou die troos skenk in hierdie hartseer tyd van groot verlies. Dit vra ons alles in die naam van ons Here Jesus Christus, wat die dood oorwin het. Amen. Die familie het Psalm 118 gekies as teksgedeelte vir die roudiens. En wat so lekker is van die psalms, is natuurlik mos nou ook die feit dat alle fasette van ons menslike bestaan en ons menslike emosies kan gevind word in die psalmboek. Ja, die psalms vat die dinge wat ons beleef so raak vas. Dit vertel vir ons van dinge wat ons ken, van dinge wat ons ervaar. Ja, en hier in Psalm 118 lees ons ook van 'n bekende situasie, 'n situasie van nood, wat die psalmdigter ervaar het. En hier bely die digter dat hy in sy nood weet, God is aan sy kant. En omdat God aan sy kant is, hoef hy nie te vrees nie. Dit gaan oor die wete dat God teenwoordig is en die belydenis dat as God dan vir my is, wie kan dan teen my wees? Wie kan enige iets aan my doen? Die gedagte wat ons op verskeie plekke in die woord van God vind. Ek lees vir ons daar vers 5 tot vers 9. In my nood het ek na die Here geroep. Die Here het my gebed verhoor en my bevry. Die Here is by my, ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Die Here is by my, hy help my. Ek sal neerkyk op die wat my haat. Om by die Here te skuil is beter as om op mense te vertrou. Om by die Here te skuil is beter as om op hoë mense te vertrou. Nou ons gaan so 'n bietjie later terugkeer na hierdie teksgedeelte. Iemand het 'n baie wyse ding kwyt geraak. Ek weet nie wie dit gesê het nie, maar wat hy gesê het is belangrik. Hy het gesê die wyse waarop iemand sterf is nie so belangrik soos die wyse waarop sy geleef het nie. Die wyse waarop iemand sterf is nie so belangrik as die wyse waarop sy geleef het nie. Ek dink dis baie wys om daardie ding kwyt te geraak het. Of ons nou op die pad sterf, in die veld, in die bed of in ons eie huis of in die hospitaal, deur 'n siekte, deur 'n natuurlike oorsaak of deur die hand van 'n ander. Ja, dit is faktore van mindere belang. Wat wel belangrik is die wyse waarop ons geleef het. Ja, en wanneer 'n mens so 'n roudiens hou, dan dink 'n mens mos dan in elk geval na
oor die persoon wat heen gegaan het se lewe en die wyse waarop die persoon geleef het. Ons eer die persoon se lewe, ons gee erkenning aan die persoon se bestaansjare hier op aarde. Ja, die persoon se lewensjare is vir ons belangrik, sal vir ons altyd belangrik bly. Iemand verdwyn nie net wanneer hulle sterf nie, hulle bly voortleef. Hulle leef in ons hart en hulle leef in ons gedagtes. Ons hou hulle lewendig deur stories, deur herinneringe, deur staaltjies, deur trane, deur foto's, en as ons gelukkig genoeg is, deur video's. So as ons nou so vandag by mekaar is om na te dink oor Tannie Judy se lewe, wat is dit dan wat uitstaan? Wat kan ons sê, hoe het sy gelewe? As mens deur iemand se Bybel blaai, dan kom mens nogals baie dinge agter oor 'n persoon. Mens kom nogals vinnig agter wat was vir die persoon belangrik, wat was die persoon se strewe. Mens kom vinnig agter het daardie persoon erns gemaak met Bybelstudie en hulle verhouding met God. Mens kom agter watter beginsels of waardes het hulle probeer ten minste navolg. Ja, dit vertel vir mens wat het in daardie persoon se hart geleef. Ek het die voorreg gehad om vir so rukkie te kon blaai deur Tannie Judy se Bybel. Ek kon sien hy's lekker gedaan gelees. Ja, en dit was vir my lekker om te kon sien watter dinge uit in haar hart geleef, deur te kyk watter bladsye is meer gelees as die ander, en wat se gedeeltes is gemerk of geonderstreep, of waar's blokkies omgetrek. Ja, en dit maak my taak vandag soveel makliker. Soos baie van ons het sy skynbaar nogal gehou van die psalms. En 'n paar van die wat sy gemerk het my oog gevang. En ek dink 'n paar van hierdie verse gee vir ons 'n kykie in haar hart. Gee vir ons dalk 'n idee van hoe sy geleef het. Een van die dele wat duidelik gemerk was in Tannie Judy se Bybel, is Psalm 16, vers 5 tot 6. Dalk is dit ook in jou Bybel gemerk. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het is vir my mooi. Wat 'n wonderlike belydenis van die digter in die Bybel, wat Tannie Judy ook haar eie kon maak. Dat sy kon sê, Here, U is my lewe. Here, U sorg vir my. Ja, wanneer 'n mens dit hoor, dan sak daar soms so 'n gevoel van vrede en rustigheid oor 'n mens neer. As 'n mens dan verder lees, wat ek ontvang, kom alles van U af. Want dan gaan dit nie oor hoe baie of oor hoe min ek ontvang nie, want dit is heeltemal genoeg, want Here, U is my lewe. So dit is wat saak maak. Die Here is my lewe en hy sorg. En dan besef jy, die wat ek nog bykry, is alles net genade. Want sê die belydenis verder, 'n pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het is vir my mooi. So ja, hierdie twee versies was vir haar belangrik, want dit was duidelik gemerk in haar Bybel. En toe ek so 'n klein bietjie verder blaai toe, is daar nog 'n Psalm duidelik gemerk, Psalm 37. Daar in vers 4 en 5 word hierdie tema herhaal. Wanneer 'n mens daar lees, vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor,
en vertrou op hom, hy sal sorg. Ja, laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Dis dieselfde tema van ek behoort aan die Here, ek vertrou op hom, hy sorg vir my. Dis weer daardie gevoel van geluksaligheid, van vrede, wat oor 'n mens spoel. Dan is daar nog 2 gedeeltes uit die Psalmboek wat my oog gevang het, wat sy gemerk het. Psalm 25 vers 8. Die Here is goed en regverdig. Hy wys selfs vir sondaars die pad aan. En toe het ek gesien, sy het Psalm 119 gemerk, vers 33 tot 41, het so blokkie omgetrek. Here, leer my hoe om u voorskrifte uit te voer, sodat ek tot die einde toe my daaraan kan hou. Gee my insig, dat ek u wet kan gehoorsaam en dit met my hele hart kan onderhou. Laat my wandel volgens u gebooie, want daarin vind ek vreugde. U verordeninge, laat die my na in die hart lê, nie die begeerte om myself te verryk nie. Weerhou my van 'n nuttelose lewe, laat my leef op die weg wat u aanwys. Dat tannie Judy het die begeerte gehad om tot die einde van haar lewe te leef volgens God se wil, om aan hom gehoorsaam te wees, om nie 'n nuttelose lewe te leef nie, om haar vreugde te vind in God en in gehoorsaamheid aan hom. So as 'n mens sal sê dat die manier hoe iemand geleef het belangriker is as die manier hoe sy gesterf het, wat sal ons kan sê oor die wyse waarop tannie Judy geleef het? Ek dink ons kan temas raak sien in haar lewe. 'n Tema van, ek laat my lewe oor in God se hande. 'n Tema van, ek weet dat God in beheer is. En 'n tema van, ek wil gehoorsaam wees aan God. En wanneer 'n mens in so 'n verhouding met God leef, en wanneer 'n mens op daardie plek in jou lewe is, dan kan 'n mens met opregtheid Psalm 118 bely en getuig. Die Here is by my, ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? En daardie vers laat dadelik my gedagtes gaan na die baie bekende lied wat sê, dit is wel met my siel. Want wat ook al 'n mens aan my kan doen, doen hulle aan my liggaam. Maar my siel kan geen skade ly nie. My siel is veilig, want my siel behoort aan die Here. Dit is wel met my siel. Maar dit kan eers ons belydenis word wanneer ons so 'n verhouding met die Here leef, dat ons besef dat hierdie sigbare aardse dinge en ons aardse liggame ook is maar net tydelik. En wat werklik saak maak, is ons siele en die redding van ons siele. Het gaan oor die besef dat ons liggame 'n tentwoning is, dat ons hier op aarde vreemdelinge en bywoners is, dat dit nie ons ewige woning is nie. Ja, wat mense aan ons kan doen, is om ons liggame bitter seer te kan maak, selfs te kan doodmaak. En ja, dit is natuurlik verskriklik, want ons liggame is ook belangrik, nie net vir ons nie, maar ook vir God, want God het ons so volmaak geskep. Maar ons lees ook in die Bybel, dat al vergaan ons uiterlik, kan ons dag vir dag innerlik vernuwe word. Ja, ons weet die tentwoning is nie gemaak om vir ewig te lewe nie. Soos gras verdor ons. Ons liggame gaan tot niet, soos koringare op die land blootgestel is aan die wind en die weer. Soos ons liggame blootgestel aan die aftakeling van die wrede wêreld. Maar ons siele is vir ewig veilig by God.
Hierdie belydenis van Psalm 118 kan ons eers werklik glo wanneer ons verstaan dat 'n mens se bestaan oor soveel meer gaan as net hierdie werklikheid van hier en nou. Die dinge wat ons nou beleef, dit gaan nie net oor hierdie aarde nie. Dit herinner my ook aan 'n waarheid waarvan Paulus getuig. In Filippense 1:21 sê hy, om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. Ek glo dat Tannie Judy dit ook kon bely. Ja, om te lewe is vir my Christus. Ek het my lewe geleef saam met Christus. En daarom is my sterwe 'n wins. En elkeen wat dit kan bely, sy dood is nie 'n tragedie nie. Dit is wel 'n wins. Maar natuurlik bly dit ongelooflik moeilik wanneer 'n geliefde sterf. Want natuurlik wil ons geliefdes vir altyd by ons hou. Daar's so baie dinge wat ons met hulle wil bly deel. Daar is 'n reuse blywende leemte in ons lewe. Niemand anders kan daardie persoon se plekkie vul nie. Ja, en ons is dankbaar dat sy in die hemel is. Ons is bly vir daardie wonderlike vreugde en geluksaligheid wat sy ervaar. En dit troos ons. Maar ons is hartseer vir onsself en vir ons eie verlies. En ons mag maar wees. En God verstaan dit. En ons kan met daardie emosies na God toe gaan en ons kan vir hom vra om ons te vertroos, soos wat net hy kan vertroos. God ontferm hom oor ons, deur ons te oortuig van die oorwinning oor die dood, deur ons te verseker van dit wat op ons wag in die ewigheid. Ja, ons treur vandag, en ons sal nog vir baie lank treur, maar ons moenie treur soos mense wat nie hoop het nie. Nee, ons kan soos gelowiges oor die graf heen kyk, terwyl ons vashou in die woorde van Jesus Christus. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Maar God deur sy Heilige Gees op sy manier wat die heel beste is en op sy tyd wat die beste tyd is, ook vir julle vertroosting bring soos wat julle dit nodig het. Amen. Here ons God, U ken elke een se hart so goed. U ken elke vraag en U ken elke worsteling. U weet ons wil nie totsiens sê nie. Maar dankie dat ons ook vandag saam met Paulus kan glo en bely. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Dankie vir ons wat agterbly om mekaar te kan vashou en te kan dra. Trek ons tog nader aan mekaar. Dankie dat ons Tannie Judy se nagedagtenis kan eer. Dat sy kind van U was en is en dat sy in U Vaderarms is. Ons bid dit saam in die almagtige heilige naam. Amen. Voordat ons gaan luister na 'n volgende lied, gaan ek die bedankings doen soos wat Tannie Judy se kinders en kleinkinders vir my gevra het. Hulle sê baie dankie vir Verena en Laurie vir die onmiddellike bystand en ook by die hospitaal. Baie dankie vir die onbekende individu wat Ma Judy bygestaan het tydens die insident, die ambulanspersoneel, Wilmette Park Hospitaal personeel, Dr. Charles Oosthuizen, die koster wat die klank en die beeld behartig het, vir David wat die video-opname behartig, afpop personeel, veral Ansie en Werner, wat uit op pad gegaan het met al die reëlings,
Stefan en Marina vir die heerlike kos in tye waar ons nie eers gedink het aan kos maak nie. Almal wat kontak gemaak het met die familie en hul ondersteuning en medelee betoon het, word opreg gewaardeer. Al die familie en vriende wat van ver gekom het, elkeen wat Ma Judy geken het en vir haar omgegee het. Dankie vir die bydrae in Ma Judy se lewe en koester haar herinneringe. Indien enige iemand uitgelaat is, vra die familie om verskoning en ons bedank u vir die bydrae. Kom ons sit net so en dan luister ons na die laaste lied wat sê, laat Heer u vrede deur my vloei. Ek gaan eers die seën uitspreek voordat ek die draers vorentoe gaan roep. Ek wil vra dat jy sal staan wanneer ek die seën uitspreek. Weet dat elkeen van hierdie woorde ook vir jou waar is. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy sou val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die drie-enige God is by jou tot in alle ewigheid. Amen. Ek gaan vir ons die draers uitlees, dan kan hulle vorentoe kom.
Dis Alta Stevens, Marlies Engelbrecht, Jannie Stevens, Johan Engelbrecht, Jolani Delpoort, Eline Lou, Pitty Mooman en Riet Miller. En dan gaan ons geleentheid gee dat die familie eers die kerk gaan verlaat. Ons kry mekaar dan by die graf en ons weet dit nou dat ons gelukkig nou nie by mekaar kan kom na die tyd nie weens die COVID-regulasies. Wat hierdie afskeid hier op die aarde finaal is, net so seker sal ons mekaar weer in die ewigheid ontmoet. En vandag kan ons ook die Here eer wat aan die Judiese geloof in hom, dat ons kan weet ons gee haar nie oor aan die ewige dood nie, maar wel aan die ewige lewe, dat ons kan weet waar sy is hy veilig, is hy gelukkig en het sy vrede. Ja, vandag het ons so nodig om vast te hou aan dit wat ons weet en dat dit ons dat op 'n dag soos vandag hardop ons emosie so maklik met ons weg. So kom ons bely wat ons glo. Ek gaan vir ons voorgaan, dan wil jy hardop saam sê of dalk wil jy maar net in jou gedagtes ook saam met my bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van lewe
en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Die wat ons so goed ken, weet hoe moeilik is hierdie oomblik van afskeid vir ons. Maar ons weet die dood is nie die einde nie. Ons weet dat Tannie Judy veilig is in u Vaderarms. En ons weet ons sal haar weer sien. Dat ons almal saam vir ewig sal woon in die hemelse koninkryk. Dankie dat ons kan wag op die troos wat u vir ons gaan bring. Dit bid ons saam in u naam. U wat die God is, wat die dood oorwin het. Amen. Geliefdes, ek gaan aan u die geleentheid gee om die laaste eer en afskeidsgroet. Versoek ons net dat die naaste familie eers sal gaan en daarna vriende en kennisse. Baie dankie. Net seker maak as julle nie te naby die graf gewees nie, hy mag dalk in die geete kant. Geliefdes, u is welkom vir die laaste eer en afskeidsgroet. Die blauwe David die in die gevoel. Ja, en dan, maar is niet gesê die familie moet toemaak, dat is gereeld. Ja, iemand is
cheapest.